kampvergadering. Blaai asseblief in die Bybels na Johannes hoofstuk 1, vers 14. Johannes 1 vers 14. En die woord het vlees geword en het onder ons gewoon. En ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die eniggebore wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Het is wonderlik om vandag hier te wees en om weer 'n kampvergadering te hê. Amen. En ek sien gister hoe mense in die nat reën kamp opslaan. En weet jy wat? Ek het niemand sien klaar daaroor nie. Ek weet nie of julle blymoedig is om hier by die kamp te wees en of julle net die goeie front voorhou nie, watter rede ook al. Dit was wonderlik om te sien hoe almal blymoedig in die reën hulle werk doen gister. En net om die atmosfeer van kampvergadering te geniet, daai tenpale te hoor wat so slaan en die stemme van die kinders wat musiek maak en die mooi atmosfeer, die vars reuk. Dis wonderlik om weer hier te wees. En dit gee vir ons 'n voorsmaak wanneer ek hier is altyd oor hoe dit gaan wees eendag in die hemel. Stem julle nie saam nie? En ek wens ons kon dit 'n week of 2 lank maak. Terwyl ons hier is, mag dit wees dat ons die Here se teenwoordigheid sal ervaar in 'n besondere wyse. Ons bly dat die veilig hier is. Sommige het nou ontkomings gehad. Ek hoor iemand het dit amper 'n trok saamgebring, ander het papwiele gehad. Ons is bly dat jy veilig hier is. En die tema vir hierdie naweek is verhoog Jesus. En ek dink dis 'n baie gepaste tema vir die tyd wat ons in leef. Want Jesus word afgetrek na ons vlak deur mense, gereduseer tot iets wat hy nie is nie. So mag dit wees dat ons hier sal weggaan en Jesus weer in sy ereplek sal herstel in 'n wêreld wat besig is om 'n prentjie te skilder van Jesus wat nie getrou is. En ons gaan dit doen van my perspektief deur 'n mini-reeks aangaande Jesus se bediening en lewe. Vandag gaan ons gesels oor verhoog Jesus deur sy vleeswording. Later vandag deur sy bediening. Môre deur sy kruisdood. En dan Sondag deur sy opstanding en wederkoms. Fases in Jesus se bediening. Elkeen wat ons 'n groter prentjie gee van wie hy is en hoe ons 'n getroue weergawe kan gee vir die wêreld van wie Jesus is. En ek is baie bly daaroor want dit is een van my gunsteling onderwerpe om oor te praat. Die karakter van God en van Jesus. Om dit korrek voor te stel. Want die vyand het beslis 'n plan om Jesus se beeld verkeerd aan ons oor te dra. So stuk vir stuk gaan ons bietjie meer ontvou in hierdie Paastyd wat ons nou in is. Dit gaan nie getrou weerspieël die tye wat Jesus self deurgegaan het nie. Maar kyk na verskillende fases van Jesus en hoe ons hom kan verhoog en hoe hy verhoog word deur dit wat hy vir ons gedoen het. Ons begin dus vandag met die vleeswording van Jesus en hoe hy verhoog word daarin. Ek onthou Dr. Johan Joubert, ek sien hom nie vanoggend hier nie. Miskien sit hy elders in die gehoor. Toe hy voormalig ginekoloog in Bethlehem was, vir ons vertel het dat die profesie in aangaande Bethlehem in die Bybel wat ons lees van in Micha 5 vers 1 het gesê dat Jesus moes gebore word in Bethlehem. Nou hy kom van Bethlehem in die Vrystaat. En hy het gesê daar was oorweging geskenk dat Jesus gebore kon word in Bethlehem in die Vrystaat. Behalwe dat hulle kon in die hele Vrystaat nie 3 wyse manne vind nie.
So verskoning aan al my skoonfamilie en geleerde vriende, wat van die Vrystaat hier is. Maar iemand sê toe eendag, maar sien, die wyse manne het uit die ooste gekom. So eintlik is dit 'n refleksie op die Natallers. Ek weet nie mooi wat die bedoeling daarvan is nie, maar ek onthou goed toe hy daardie staaltjie met ons gedeel het. Die waarheid is dat Jesus se vleeswording is eintlik iets baie besonders. En Johannes 1 vers 14 beskryf dit vir ons. Kom ons lees weer hierdie vers, nou dat ons vir 'n ruk saam gesels het. En die woord het vlees geword, en het onder ons kom woon. En ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die eniggebore, wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Die woord het vlees geword. Nou wie is die woord? Jesus Christus. Wat beteken dit dat Jesus vlees geword het? Teoloë het vir jare hieroor gespekuleer en probeer om sin te maak uit die ware status van Jesus as mens. En dit is nie die bedoeling van vanoggend se boodskap om dit te probeer ontleed, maar eerder om te sê, wat beteken dit vir u en vir my vandag? Maar die woord wat in Johannes 1 vers 14 gebruik word, is 'n interessante woord. Daar word na hom verwys in sy vleeswording as die eniggebore seun. Daardie woord vind ons elders ook in die baie bekende vers, Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het. En die woord in Grieks is die woord monogenes, wat beteken, daar is net een, uniek, niemand anders soos hy nie. Hou dit in gedagte, ons gaan by 'n volgende preek weer hieroor gesels. En die verandering van Jesus se status soos wat hy bedien het. Nou, in Matteus hoofstuk 1, waarna leraar Jacques gisterand verwys het, lees ons 'n baie interessante gedeelte aangaande Jesus se vleeswording. En blaai gerus in die Bybels terwyl ons 'n paar oomblikke in hierdie gedeelte gaan spandeer. Ek wil begin met vers 17 en dan terugspring na van die ander verse. Al die geslagte dan van Abraham tot Dawid is 14 geslagte. En Dawid tot die Babiloniese ballingskap 14 geslagte. En van die Babiloniese ballingskap tot Christus 14 geslagte. 3 blokke van 14 geslagte. Die eerste een eindig met koning Dawid. Die tweede een met die ballingskap koning Jegonia, wat eintlik die koninkryk vernietig het. Die eerste een was die beste koning ooit, die tweede een die een wat die koninkryk vernietig het. Die derde een met Jesus self. En dit word doelbewus so gedoen en gestruktureer, want sien, as 'n mens na die boek Konings en Kronieke gaan, is dit duidelik dat daar nie 14 geslagte was nie. Daar was in sommige plekke meer en in ander plekke minder, maar Matteus manipuleer hierdie geslagsregister om 'n baie spesifieke rede. Sommige word weggelaat om vir ons te wys dat daar 14 geslagte was tussen elkeen van hierdie 3 tydperke. Waarom doen hy dit? Waarom is hy nie getrou aan die akkurate weergawe? Hy het tog ook 'n blootstelling gehad aan kronieke en konings en geweet presies hoe die geslagte was. Wel, hy doen dit want sy primêre teiken gehoor vir wie hy skryf is die Jode. En die Jode op hierdie stadium, die meerderheid van hulle, het die godheid van Jesus, sy messiaskap ontken. Hulle het hom dan immers laat kruisig. Ja, daar was van die Jode wat hom aanvaar het as verlosser, maar die meerderheid nie, en wou niks met hom te doen gehad het nie. En in hierdie beskrywing in vers 17 wil hy eintlik sê dat Jesus is die nuwe koning Dawid. Hoe doen hy dit? Wel eenvoudig, in die Joodse alfabet. As 'n mens byvoorbeeld blaai na Psalm 119, die langste Psalm, is hy verdeel in 22 blokke van 8 verse elk. As 'n mens kyk na die goeie vrou van Spreuke 31, presies dieselfde. En elke letter lei dan in 'n gedeelte, en dis maklik om sodoende die Bybel te memoriseer. Nou,
die Jode het ook gewerk met nommers. Nommers was vir hulle belangrik geweest, gekoppel aan name. En as 'n mens die naam van Dawid neem, koning Dawid, soos jy weet in Hebreëus was daar geen vokale geweest, so dit word gespel D-W-D, met die vokale wat ondergeskryf word. Vir die Joodse gedagte was dit alom bekend, dat elkeen van daardie numeriese waardes gehad het, die D4, die W6. En as 'n mens hierdie bymekaar tel, dan kom jy uit by 14. Die koninklike getal, 'n voorstelling van die koningskap van Dawid. En wat Matteus hier in die begin eintlik wil sê deur hierdie onnatuurlike indeling van die geslagsregister, is dat die grootste koning wat julle nog ooit gehad het, koning Dawid, is nou vervang deur 'n beter koning, die ewige koning Jesus Christus. Nou ons stel dit nie op nie, want ons het nie die Hebreëse gedagte en ons is ver verwyderd van die manier hoe hulle gedink het, maar vir hulle sou hulle oombliklik verstaan het wat dit beteken en wat hier aangaan. Jesus is met ander woorde die nuwe koning, die groter koning, die een wat koning Dawid vervang. En in die uiteensetting word dit so uiteengesit. So hy begin die boek deur te praat van die koningskap, die godheid van Jesus Christus. En dis baie belangrik, want weer die meerderheid van die wat die boek Matteus gelees het nie geglo dat Jesus die Messias was nie. Maar dan werk hy ook baie pragtig die menslikheid van Jesus in. Lees asseblief saam met my die geslagsregister van Jesus. Die seun van Dawid, vers 1, die seun van Abraham. En dan beskryf dit, Abraham was die vader van Isak, Isak die vader van Jakob, Jakob die vader van Juda en sy broers, en vir die Jode is die geslagsregister van uiterste belang. Waar jy vandaan kom is belangrik. Nou, ek wil jy 'n vraag vra, kom ons sê, jy het die geleentheid gehad om jy voorouers te kies. Hulle sê bloed is dikker as water, en jy kan jou van vriende kies, maar nie jou familie nie. Kom ons sê, jy kon nie familie kies. Enigeen gehad het in die voorgeslagte. Wie sou jy kies? Miskien Albert Einstein, dat het bietjie beter sou gegaan het op skool, en dat jy die Bybel beter kon memoriseer. Miskien Bill Gates, hoe sou dit wees as Bill Gates jou pa was? Nie sleg nie. Nie meer sukkel met daai oortrokke fasiliteit en so finansiëel bietjie beter gegaan het. Miskien iemand wat baie mooier is, sodat daai gene ten minste bietjie beter sou wees. As jy die geleentheid gehad het om jy voorouers te kies, wie sou dit wees? Die waarheid is dat God het daardie geleentheid gehad om sy aardse voorouers te kies. En kyk wie kies hy. Ons het nou begin praat oor die godheid van Jesus in Matteus 1. Kom ons lees nou vers 3. En Juda was die vader van Peres en Serach by Tamar. En Peres was die vader van Hesron en Hesron die vader van Ram. So hier word spesifiek verwys, so voetnota in hierdie geslagsregister na Tamar. Hy kon gesê het, en Juda was die vader van Peres en Peres die vader van Hesron. Maar hy sê by Tamar. Haar naam word spesifiek genoem. Waarom? Wat is haar agtergrond? Wel, Genesis 38 gee vir ons daardie antwoord, en ons gaan dit nie lees nie. Maar Juda, soos jy miskien die verhaal kan herroep, sy seun het gesondig, en die Here het hom laat sterf. Maar hy was verloof aan Tamar. Onan, sy tweede seun, was net so ongehoorsaam, en hy het ook gesterf. En nou is die derde seun alreeds verloof aan hierdie vrou. Sy naam is Sela, hy is jonk. Maar ek dink teen die tyd is Juda 'n bietjie skrikkerig, want sy seuns is besig om een vir een af te sterf. En hy hou so 'n bietjie terug. Hy sê nee, jy kan vir Sela kry as hy bietjie ouer is. En sy voel te nagekom deur alles wat gebeur het. Sy het nou reeds 2 verloofdes aan die dood afgestaan. En hier is nou die derde een wat nie aan haar gegee word volgens die Joodse gebruike. En daarom vermom sy haar as 'n prostituut.
gaan staan by die stad en verlei haar skoonpa, word swanger by hom en later dop die hele storie uit. Nou, as u kon kies om nie iemand in die geslagsregisters te hê nie, sou dit nie so iets gewees het nie. Maar onder inspirasie sê Jesus, sluit vir haar in. Al was sy sondig, al het sy foute gemaak, sluit haar in vir Tamar. As ons verder lees, ons gaan net nou kom by die rede hiervoor in vers 5. En Salmon was die vader van Boas, by Rahab. Weer word hier die kwalifisering gemaak by Rahab. Wie was Rahab? Ons ken haar verhaal baie goed in Josua hoofstuk 2, waar sy ook, soos Tamar, haarself nie baie goed gedra, sy is die stadsprostituut, maar sy weet ook wie is haar verlosser. En sy verstaan dat deur die volk van Israel se God is daar verlossing, en deur haar word daar baie mense gered, en sy word eintlik 'n tipe, as 'n mens Josua 6 vers 25 lees, red sy die volk, of die gedeelte van haar huisgesin eerder. Maar sy was nie net 'n prostituut, die Bybel praat ook daarvan dat sy gelieg het, want toe hulle kom en vra, het jy spioene, sê sy, nee, daar's niemand. Weer, kon haar naam miskien nie hier uitgelaat geword het nie. Die wonder is dat Hebreërs 11 vers 31 praat van haar as een van die geloofshelde. Jakobus 2 vers 25 verwys na haar. Oor en oor word daar verwys na hierdie vrou van sonde en haar geloofsdaad wat sy verrig het. Ons lees vervolgens in Matteus 1 vers 6. En Isaai was die vader van koning Dawid. En koning Dawid die vader van Salomo. Weer hierdie voetnoot uit, die kwalifisering by die vrou van Uria. En Dawid se sonde het verrykende gevolge gehad, want geliefde, sonde het altyd gevolge. En Dawid se sonde word steeds hier genoem. Baie jare daarna. Gekwalifiseer. Nou, Dawid se sonde, om het vinnig op te som, word gevind in 1 Samuel, of eerder 2 Samuel 11, vers 3 tot 5. En jy weet wat daar gebeur het. Hoe hy Batseba verlei het, geweet sy is 'n getroude vrou, met haar geslaap het. 'n kind is verwek daaruit, en om die sonde verder toe te smeer, het hy toe gegaan en haar man laat doodmaak. Daar was leuns betrokke, so dis leuns, moord, egbreek, werklik nie 'n goeie beskrywing van een van God se kinders nie. En dit word in Jesus se geslagsregister genoem. Nou, die goeie nuus is dat koning Dawid het ware berou gehad. As 'n mens Psalm 51 lees, die roupsalm, ander gedeeltes uit God se woord, is dit duidelik dat dit nie net oppervlakkig was nie, maar diep berou as gevolg van wat hy gedoen het. En baie keer wanneer ons berou het in die lewe, is dit 'n oorsaak en gevolg berou. Wanneer my 4-jarige dogtertjie weet sy mag nie koekies kry voor ete, en sy kom stilletjies in die kombuis wanneer mamma en pappa nie kyk nie, en sy vat vir haar 'n koekie uit daai bakkie, en die bakkie gly en val, en hy breek, en is net glas en koekies op die vloer, is sy jammer. Maar hoekom is sy jammer? Wat sou gebeur het as hy daai koekie gevat het, en niks het gebeur, en sy kamer toe gegaan en hom geëet? Niemand het geweet, sou sy dan jammer gewees het? Miskien 'n bietjie minder. So berou is direk gekoppel in ons lewens soms aan oorsaak en gevolg. Die feit dat jy uitgevang word, die feit dat mamma en pappa gaan nou weet, en as 'n pak sla op pad, en wat ook al die gevolge mag wees. Dawid se berou was nie daardie tipe berou nie. Dit was ware, diep berou. Gaan lees weer Psalm 51. En sy berou was omdat hy die hart van God seer gemaak het, sy verhouding met God benadeel het. En God het dit so aanvaar.
En ons lees 2 vers, die eerste een is 1 Samuel 13 vers 14, waar Dawid beskryf word as 'n man na God se hart. Die tweede ene, 1 Konings hoofstuk 14 vers 8, een van my gunsteling verse, ek haal hom baie aan. En hy praat met een van die latere konings en sê, ek het die koningskap van die huis van Dawid afgeskeer en aan jou gegee. Maar jy was nie soos my knegt Dawid. So hy vergelyk hierdie latere koning, dis baie jare daarna, met koning Dawid. Jy was nie soos my knegt Dawid, wat, luister nou, my gebooie gehou het, my met sy hele hart nagevolg het, om net te doen wat reg was in my oë. Is dit nie 'n pragtige beskrywing? Ons het nou net gelees, dis 'n man wat egbreek, leuns en moord gepleeg het, maar God beskryf daar dieselfde man as iemand wat sy gebooie gehou het en net gedoen het wat reg was in sy oë. Want God sien hom deur die oë van vergifnis. Maar hy meld hom in Matteus hoofstuk 1 in sy geslagsregister. Ek wil hê dat u self vandag moet sien deur God se oë, deur die oë van vergifnis. 'n Vergewende God wat vir u 'n nuwe kans wil gee. Sefanja 3 vers 17 sê, hy sing 'n loflied oor jou. Dink daaroor, die God van die heelal wat 'n loflied oor jou lewe sing. Efesiërs 2 vers 6 sê, hy het jou geplaas om saam met hom op sy troon te regeer. Dink na oor wat God se vleeswording vir u beteken en u status. Ons lees verder, vers 16. En Jakob was die vader van Josef, die man van Maria, uit wie gebore is Jesus, wat Christus genoem word. Leraar Jacques het gisterand 'n pragtige boodskap gelewer oor Maria en hele omstandighede rakende wat gebeur het met haar en Josef. En alhoewel sy 'n baie mooi mens was die persepsie van die Jode wat hierdie moes lees nie so gewees nie. Vir haar en in haar tyd en haar man, soos hy gisteraan genoem het, was sy eintlik 'n uitgeworpene. Hy ook. So die Here sluit mense in sy geslagsregister wat ons miskien nie sou insluit as ons die keuse gehad het. Maar hy doen dit vir 'n spesifieke rede, want hy wil vir u en vir my vandag sê, ek gee nie om myself met julle te assosieer nie. Ek gee nie om dat in my voorgeslagte daar moordenaars, hoereerders, leenaars, mense is wat al hierdie verkeerde dinge gedoen het. Want ek is die oplossing vir die uitdagings in daardie mense se lewe. En vandag weet ek nie wat in u gemoed aangaan nie, maar miskien voel u dat u nie goed genoeg is. Dikwels sal die vyand onnodige skuld op ons laai om ons te oortuig dat ons is nie goed genoeg nie. Die waarheid is ons is nie. Maar deur die Here se oë van vergifnis en deur genade en deur sy vleeswording wys hy dat hy gee nie om waar ons vandaan kom en wat ons tot op hierdie oomblik in die verlede gedoen het nie. Hy gee om waarheen ons op pad is en dat ons weer in sy beeld herstel word, dat ons weer soos Jesus sal wees. En dis wonderlik. 'n Ruk terug het sterrekundiges 'n nuwe ster ontdek wat 8 biljoen ligjaar weg is. Nou ek sukkel om 8 biljoen ligjaar te verstaan. Maar in kort, soos jy weet, is 'n ligjaar die tyd wat lig beweeg in 'n jaar teen 300 000 kilometer per sekonde. So hierdie spesifieke ster se lig beweeg vir in teorie 8 biljoen jaar voordat dit by ons uitkom, teen 300 000 kilometer per sekonde. As ons dit probeer kwantifiseer, is dit 60 sekondes, maal 60 minute, maal 24 uur, maal 365 dae, dan het ons soveel in 'n jaar, maal 8 biljoen, maal 300 000 kilometer. Dit gee 'n getal van 7,5 maal 10 tot die mag 23. As jy my nie glo nie, gaan werk dit uit. Dis hoe ver hierdie ster is. En daar is nog
planete en sterre en ander gedeeltes van God se skepping wat waarskynlik nog verder is. Inteendeel, dit is baie waarskynlik dat die skepping van God geen einde het nie, want God is ewig en God is skepend. En dis kan ons aflei dat God vir ewig geskep het. En ons is so beperk in ons gedagtes, want iewers is daar 'n einde aan iets. As jy om die wêreld gaan, dan kom jy weer by waar jy begin het, of jy die land eindig, maar wanneer ons eendag in die hemel is daar 'n groot kans dat ons in 'n rigting kan beweeg teen die spoed van engele. Ons weet nie hoe vinnig is dit nie. En ons kan vir ewig bly beweeg en ons gaan nooit die einde van ruimte vind nie, want tyd en ruimte is gekoppel. En die Here gaan nie sê dat oppas dat aan die einde van soveel miljoen ligjare is daar 'n muur. Dis nou waar alles eindig, of 'n afgrond, moenie verby dit gaan, of menslik gesproke einde. Daar is geen einde aan God se grootheid nie. En ek sukkel om dit te begryp, die ewigheid van God. Ek kan verstaan dat die ewigheid vir ewig vorentoe sal aangaan. Dit maak nogal vir my sin, maar dat daar nie 'n begin was nie. En jy weet, daar is 'n wese in die hemel. Ek weet nie wie hy is nie, ons sal eendag hoor, wat God heel eerste geskape het. Want God het al die wesens geskape, maar die wesen self is nie ewig nie. So kom ons sê argument onthaalwe, dis Gabriël. En God het Gabriël heel eerste geskape. Maar wat het gebeur net voor dit? Was daar 'n tyd wat God alleen bestaan het? Hierdie dinge, dit is te groot vir ons om te verstaan. En die grootheid van God, daar is 'n aanhaling wat sê, deur die eeue van alle ewigheid, gaan ons die karakter van God bestudeer en nooit die volheid daarvan besef nie. Daardie selfde God het een klein, mikroskopiese sel in 'n jong Joodse tienermeisie se baarmoeder geword. En het kan nie eens hy self sien nie. Daai sel het begin verdeel. En hy 2 geword, en 4, en 8, en 16, en 32, aan en aan en aan. En naderhand het die embrio begin vorm aanneem. En eendag het 'n hartjie begin bloed pomp, sodat al die selle suurstof kon kry, en handjies en voetjies het begin sigbaar word. En God, die God van die heelal, wat onbeskryflik groot is, het homself gereduseer tot 'n mens. En daardie babietjie is gebore, en het by geboorte ook seker geskree, vuildoeke gehad, met sy maatjies gespeel, alles gedoen wat alle kinders gedoen het. Maar was anders. Want hy was die seun van God. En ons kan nie begryp wat God gedoen het in die vleeswording. Daar is 'n ander pragtige aanhaling wat sê, dat as God in die volmaaktheid van die tuin van Eden mens geword het, sou dit die grootste vernedering gewees het. Hoeveel te meer na 4000 jaar van aanhoudende sonde wat ons aan blootgestel is. En die vleeswording van Jesus, hierdie oomblik wat hy homself uit vrye keuse reduseer, is eintlik een van die grootste oomblikke van oorwinning. Dit is eintlik waar Jesus verhoog word. En die Joodse volk, net soos ons soms mis dit, want ons wil die grootheid en die almag van God sien, en die heelal en al hierdie dinge wat ons nou na verwys het. Maar is dit nie net so groot wonderwerk? Is dit nie waar Jesus verhoog is, deurdat hy uit vrye keuse besluit het om homself so te ontledig? Filippense 2 vers 6 en 7 praat daarvan dat hy het homself leeg gemaak, ontledig. Weer die woord is kenosis. Die woord is eintlik meer as leeg gemaak, hy het homself niks gemaak, is wat Paulus eintlik daar skryf. En hy het dit nie net gedoen vir 30 jaar nie, maar baie van die eienskappe wat Jesus in sy vleeswording aangeneem het, het hy waarskynlik vir altyd moes aanneem. Nou, moenie vra dat ek dit probeer verduidelik nie, want dis weer iets wat buite ons raamwerk is. Maar die mensheid, die vleeswording van Jesus, omdat hierdie God bereid was om dit te doen, is eintlik
een van sy grootste oorwinnings, is waar hy verhoog word in ons gedagtes. Daar word baie verwys na ander godsdienste en 'n vergelyking met die Christelike godsdiens. En so kan ons kyk na die Islam godsdiens met Mohammed as leier, Boeddhisme, Boeddha, sekere van die ander oosterse gelowe, Confucius, andere. En wanneer ons vergelyk hulle godsdiens en waarvoor hulle staan, met die Christelike godsdiens is daar baie ooreenkomste, daar's baie goeie en slegte dinge, voor- en nadele. Maar die vleeswording is wat die Christelike godsdiens uniek maak. Want al die ander wêreldgodsdienste sê, aanbid my. Ek is die groot God en jy moet my aanbid, jy mens. Terwyl Christendom sê Jesus, aanbid my, maar ek is bereid om soos jy te word, ook 'n mens. En Jesus se ontwikkeling as jong mens skryf die Bybel eintlik baie min van. Jy weet, dis jammer, dit sou wonderlik gewees het om meer te weet aangaande Jesus se jongelingsjare. Ons vind 2 verwysings. Die een in Lukas hoofstuk 2. In Lukas hoofstuk 2 praat dit van Jesus wat as 12-jarige seun na die tempel gaan vir die eerste keer in sy lewe. Nou Jesus se ouers het besluit om hom vir die Paasfees te vat, wat een van die 3 hooffeeste was. En Lukas 2 vers 41 is waar ons nou onsself bevind. Hierdie was die herdenking van die bevryding van slawerny en ook 'n vooruitsig na die Paaslam wat sou kom. En sy pa was verplig volgens die Torah om hierdie fees by te woon. Dit was een van die 3 verpligte feeste. Sy ma was nie verplig nie, maar tog gaan sy saam, wat weer wys hoe toegewyd hulle ouerskap was. En teen die einde van jou 12de jaar as Joodse kind tot vandag toe nog, word jy nou as 'n man beskou. Dis die oorgang van kinderjare na man wees. Teen die tyd, volgens die Jode, was jy individueel verantwoordelik vir gehoorsaamheid. Kon jy nie meer staat maak op jou ouers en kon baie van hierdie kinders reeds die Torah opsê, die eerste 5 boeke van die Bybel. Nou, ek wil vir 'n oomblik hierby stil staan, want dis nie die hoofgedagte nie, maar memoriseer ons die Bybel genoeg vandag? As ons kyk na ons vroeë pioniers in ons eie genootskap, het hulle die Bybel gelees en gememoriseer. J.N. Andrews het die Nuwe Testament gememoriseer, kon dit van begin tot einde opsê. Nou, aan die een kant kan 'n mens die Bybel memoriseer, die duiwel ken seker die Bybel die beste van almal in 'n sin, en dit beteken niks vir hom. So dit gaan nie net oor memorisering nie, maar ek dink ons het die waarde, ons staan bekend dikwels as mense van die woord, maar heg ons die waarde en spandeer ons genoeg tyd met die woord. Nietemin, terug na ons verhaal, hierdie is Jesus se eerste Paasfees en tweede besoek aan die tempel. En in vers 43 van Lukas hoofstuk 2, blaai saam in die Bybels, lees ons, en nadat die feesdae vir hulle verby was, en terwyl hulle teruggaan, het die kind Jesus in Jerusalem agtergebly, en Josef en sy moeder het dit nie geweet nie. In die groot skare wat terugbeweeg, verloor Josef en Maria vir Jesus. Hulle neem seker aan, soos hier by kampvergadering, wel, my kind is seker by sy maatjie daar. Gister het ons weer na ons dogtertjie gesoek, en ons moes 4 oproepe maak, want sy het met die maatjie gaan speel, en die maatjie het toe na 'n ander een toe gegaan, en na 'n ander een, en uiteindelik het ons haar opgespoor. Gelukkig het ons geweet, sy is in goeie hande, maar ek dink dis wat gebeur het. So tussen die gelowiges en die goeie mense en die vriende en die familie, het hulle maar aangeneem, dis goed. En uiteindelik besef hulle, dat Jesus is weg. Dink aan die angs wat hulle moes ervaar. Ek seker hulle teruggedink aan wat Herodes baie jare van tevore probeer doen het. Die koue gevoel wat om hulle hart moes gaan. Ons het God verloor. Dis die implikasie, want hulle het geweet op hierdie stadium. Hoeveel mense is daar wat God verloor het vandag? Binne die kerk? Buite die kerk, mense wat op soek is na 'n betekenisvolle godsdiens.
maar wat God verloor het, omdat die beeld van God nie korrek aan hulle geopenbaar is. Ek het al baie mense gehoor sê, ek is baie lief vir die Here, maar ek stel nie belang in tradisionele godsdienst nie. Dit beteken vir my niks. Ek het seer gekry binne die kerk. En hulle soek die Here, maar hulle vind dit nie in ons lewens nie. Ons het die wonderlike voorreg dat ons die gawe van wat God vir ons gedoen het in ons hand vashou. Die gawe van ewige lewe wat ons vrylik met mense kan deel. En so draai hulle om en hulle stap terug die reis op soek na Jesus. Soek na 'n gesprek met ander reisigers. Het julle Jesus gesien? Ons het Jesus verloor. Weet julle waar is Jesus? En uiteindelik vind hulle hom in vers 46 in die tempel besig om die skrifgeleerdes en fariseërs, die geestelike leiers van die dag, te leer. 'n 12-jarige wat die leraars van die dag leer. Nou, ek is seker, jy het al hierdie toepassing gehoor, maar dit is tog vir my belangrik, dat dit het 1 dag geneem, voor hulle agtergekom het, dat Jesus weg is. Maar dit het hulle 3 dae geneem om hom weer te vind. Wanneer ons Jesus verloor in ons lewens, is die pad terug dikwels moeiliker, want die vyand maak dit moeiliker. En daarom moet ons tyd met God ten alle koste beskerm, die heilige tyd, want wanneer ons het verloor, is dit baie keer moeilik om dit weer op te tel. Nie as gevolg van God se vermoë nie, maar as gevolg van ons persepsie dat die Here nou nie meer daar is vir my nie. Hulle vind hom hier besig om te gesels, en in vers 48 lees ons die volgende: en toe hulle hom sien, was hulle versla, en sy moeder sê vir hom: kind, waarom het jy so met ons gemaak? Kyk, jou vader en ek het jou met angs gesoek. Ek wil dit amper gekwalifiseer sê, dis 'n tipiese reaksie van 'n ouer. En dit gaan nie so seer oor hom nie, maar dit gaan oor hulle gevoel. Hoekom het jy so gemaak? Want weet, ek en jou pa is nou bekommerd vir so lank al. Het jy ooit 'n kind verloor? Miskien in 'n winkelkompleks, miskien iewers waar hy gaan kuier het, en die kind raak weg. Dis wel waar dat 'n mens met angs gevul word vir daardie tyd. Maar op hierdie stadium is hulle eie behoeftes, en dit wat hulle sopas deurgemaak het, weeg sterker as dit waarmee Jesus besig is. En Jesus se reaksie in vers 49, waarom het julle my gesoek? En hierdie is interessant, Jesus se eerste opgetekende woorde in die Bybel. En die tweede gedeelte hiervan sê: het julle nie geweet dat ek in die dinge van my Vader moet wees? Sy eerste woorde wat Jesus uiter as 12-jarige kind is 'n erkenning van sy godheid, sy koningskap, wie hy eintlik is. Vers 50 beduie dat hulle nie verstaan het nie. En as hulle dit nie verstaan het nie, hoeveel te meer sou die rabbies dit nie begryp het nie. Hulle het in hom die potensiaal gesien om een van die grootste rabbies in Israel ooit te word. Dis waarom hulle hierdie tyd met hom spandeer het. Maar hulle het nie besef dat die een wat hulle hiermee praat, die seun van God is nie. Hierdie oomblik verloor, want hulle idee van hoe die Messias moes wees, was heeltemal anders. En kan dit wees dat ons prentjie van wie God in ons lewe moet wees, bietjie anders is, as wat God wil openbaar? Dat die vyand het reg gekry het om 'n prentjie van God te skilder vir die wêreld, en ons selfs as belydende gelowiges het ook ingekoop in daardie prentjie? Dat die beeld van God en wie hy is nie heeltemal korrek is nie. Ek wil hê ons moet hierdie naweek tyd neem om God te vra om homself ten volle weer aan ons te openbaar vir wie hy werklik is. Nie hoe die wêreld dit voorstel, nie hoe die predikante dit voorstel, nie die teoloë, maar u en God alleen in die woord. Here, wie is u? Wat wil u vir my doen? Hoe kan ek hier weggaan en u weer verhoog? Vir die volgende 18 jaar weet Jesus dat hy God se seun is.
maar hy doen nie veel daaromtrent nie. En dit is interessant dat ons lei predikante vir 4 jaar op, om dan vir 40 jaar te gaan bedien. Jesus het 30 jaar opleiding gehad en 3 jaar bedien. Ons het miskien 'n bietjie agterste voor. Hoe meer tyd ons met God spandeer, hoe beter toegerus sal ons wees om effektief vir hom te bedien. Hoe meer tyd u in stilte met God spandeer, hoe meer sal u Jesus kan verhoog. Nou asseblief, moenie sê, die predikant het vandag gesê, ek moet eers oor 40 of 30 jaar vir die Here gaan werk. Maar besef dat dit is belangrik om daar die tyd te spandeer, sodat die Jesus beter kan uitdra en verhoog. Maar die volgende 18 jaar word saam opgesom in een vers, Lukas 2 vers 52, wat sê, en Jesus het toegeneem in wysheid en grootte en in genade by God en die mense. 18 jaar, een vers. Maar hierdie vers sê eintlik meer as net dat Jesus het groot geword. Want dit noem spesifieke maniere wat hy in groot geword het. Dit sê, en Jesus het toegeneem in wysheid, wat verstandelik is. Jesus het toegeneem in grootte, wat fisies is. Jesus het toegeneem in genade by God, wat geestelik is. En Jesus het toegeneem in genade by die mense, wat sosiaal is. Dus het Jesus verstandelik, geestelik, fisies en sosiaal perfek ontwikkel. Die emosionele een is afwesig, waarskynlik omdat as 'n mens verstandelik, geestelik, fisies en sosiaal goed ontwikkel is, gaan jy ook emosioneel gebalanseerd wees. En van hier af begin Jesus nou in sy bediening, om dit wat hy hier ervaar het, in sy grootwordjare, hierdie heelheid as mens, in sy bediening nou met die mense te deel. Hy wil nou vir die mense wat hy kom bedien het, fisiese, emosionele, sosiale, geestelike, heel wees gee. En hy wil dit vir u en vir my ook vandag gee. En ons gaan nou, wanneer ons weer by mekaar kom, oor Jesus se bediening praat en kyk hoe hy dit gedoen het. Ongelukkig het ons net een uit hierdie reeks preek wat ons daaraan kan toewy, want daar is soveel aangaande Jesus se bediening wat ons wel kan sê. Wat beteken dit alles vir ons vandag? Wat wil Jesus sê deur sy vleeswording? Om af te rond in die boek Matteus beskryf Jesus sy herkoms en hy sluit deur keuse mense in sy herkoms in en hy kwalifiseer hulle spesifiek in hierdie geslagsregister om te sê, ek ken jou. Ek ken jou behoeftes en ek gee nie om myself te vereenselwig met mense. Met mense wat seer en swaar het, met mense wat die seer kry van menswees beleef. Want ek is die oplossing daarvoor. Hy sê verder dat in sy ontwikkeling soos wat hy groot geword het, het hy altyd gestreef daarna om die karakter van God uit te dra. En 'n volmaakte lewe gelei. Dit gedoen sodat ons ook daardie lewe in hom kan lei. En ek het regtig in my voorbereiding gestoei om 'n illustrasie te vind wat die vleeswording, dit wat Jesus gedoen het, hierdie menswees te beskryf. En ek wil graag afsluit net met 2 kort gedagtes. Die een is 'n verhaal wat ek gelees het van 'n man wat in 'n sneeustorm in sy huis sit. En terwyl die storm so verskriklik loei en die wind waai en die sneeu val, hoor hy skielik 2, klink soos iemand wat aan die deur klop. En hy staan op en hy maak die deur oop en daar's niemand. Maar buite sien hy 2 ganse lê wat in sy ruit ingevlieg het. En toe hy rondkyk, sien hy so in die tuin en in die omgewing klomp ganse wat daar lê. Hy vermoed toe dat hierdie ganse besig was om vir die winter te migreer, maar deur die storm vasgevang was en nie kon wegkom. Bietjie laat weggekom, die storm het baie vinnig gekom. En die ganse lê daar in spartel, hy kan sien hulle kry swaar.
En hy probeer hulle na sy skuur jaag, want daar is 'n bietjie hitte in die skuur. Maak die skuur se deur oop en nou probeer hy, kom gaansies, maar hulle lê net daar en spartel, hulle kry swaar, hulle is moeg. En hy gaan haal bietjie kossies en hy gooi vir hulle kos uit en probeer hulle so lok om daar na die skuur toe te gaan, maar hulle is te swak. En hy probeer alles, maar die gaanse wil net nie in die skuur ingaan nie. En hy dink so by homself, as ek net 'n gaans was, kon ek met hulle praat en vir hulle sê, gaan skuur toe. En dis toe hy die idee kry. En hy gaan in die skuur en binne in die skuur het hy self tussen al sy diere 'n paar gaanse en hy tel een van die gaanse op. En hy bring hom terug na hierdie spartelende gaanse wat besig is om dood te gaan en hy sit hom net daar neer. En hierdie gaans het nie lus vir hierdie koue weer nie. En so vinnig soos wat hy kan, vlieg hy terug daar na die skuur toe. Toe die ander dit sien, gaan daar 'n bietjie lewe terugkom. Hulle staan op en party loop en ander vlieg en hulle volg almal na die veiligheid en die hitte van die skuur. Ek dink dit beskryf nie die volheid van wat God gedoen het nie. Maar toe ons weens sonde geval het en in hierdie situasie gekom het waar ons besig is om te sterf, waar die koue winde van die aanslae van die vyand net vir ons te veel raak, was dit die enigste manier wat God kon gebruik om ons weer na die veiligheid van die skuur te neem. Jong seentjie stap saam met sy oupa in die veld. En die oupa loop so 'n bietjie met 'n kierie. En die seentjie sê, ek wil ook 'n bietjie met daai kierie speel. Weet mos hoe maak seentjies. En hy gee vir hom die kierie en die seentjie loop 'n bietjie met die kierie en dan gebruik hy hom vir 'n golfstok en dan speel hy hier, soos kinders nou maar maak. En op 'n stadium slat hy so aan 'n kluit. En die volgende oomblik toe bars die kluit oop en toe het hy 'n muurnes stukkend geslaan. En die mure peel uit en die seentjie kyk so na die mure. En hy voel so in sy klein 4-5 jarige hart seer en sleg vir wat hy hier gedoen het. Maar die oupa aan sy wysheid gebruik dit toe as 'n oomblik om vir sy kleinseun 'n les te leer. En hy sê vir hom, sien jy al hierdie mure wat so rond spartel, jy het hulle huis nou stikkend geslaan, en hulle is nou in verwarring, en hulle is bang, en hulle moet die huis nou oorbly, en hulle is oorbou, hulle is bang, hulle gaan nat word, en hoe kan jy hierdie mure help? Dis onmoontlik, want ons is nie 'n muur. Maar as jy 'n muur word, en jy gaan in daardie muurnes, en jy sê vir hulle, hoor jy, ek is jammer, en ek wil julle help, en ek wil 'n verskil maak, en ek wil julle lewe weer mooi maak, en op daardie manier kan jy hulle help. En weer, nie eers naaste my 'n vergelyking van wat God vir ons gedoen het. Maar as u 'n muur kon word om ander mure te help, sou u dit doen? En dan vir altyd 'n muur bly? Ek wens daar was ander maniere om dit te beskryf, en ek dink as ons eendag in die hemel kom, gaan ons verbaas wees oor wat dit eintlik alles behels het, die vleeswording van Jesus. Want ons sien nou net ten dele. Maar ek wil afsluit vandag om u aan te moedig om vir die Here weer dankie te sê, vir dit wat hy vir u gedoen het deur die vleeswording. En ek wil dit doen deur 'n toewydingsgebed. Bly net so sit, buig u hoofde en kom ons bid saam. Lieflike Here Jesus, u vleeswording is vir ons asemrowend, ontzagwekkend, wonderlik. Ons begryp dit net ten dele, maar die bietjie wat ons verstaan is vir ons so wonderlik, Here. Dat u bereid was om mense in te sluit in u geslagsregister as mens, wat soos ons sondige broos mense is, foute gemaak het. Dat u sê, ek gee nie om wat jy tot op hierdie oomblik gedoen het. Ek gee nie om oor jou verlede nie. Ek gee om waar jy op pad is. Dankie Here dat u nog 'n hoopvolle toekoms vir ons het. Dankie dat u die hemelse ewigheid verlaat het en 'n mens kom word het, sodat ons eendag weer in u beeld herstel kan word.
sodat ons eendag die ewigheid saam met U kan geniet. Dit klink eintlik so onregverdig, Here. En tog het U dit vir my gedoen. Vir elkeen van die kinders wat vandag hier is. En ons wil in reaksie daarop net vir U sê, dankie, Here. Dankie dat U Uself verlaag het. Maar eintlik was dit waar U Uself verhoog het, deur vrywillig daardie keuse te maak. In reaksie daarop gee ons vanoggend weer ons lewens vir U. Herstel die beeld van God, van wie Jesus is in ons gedagtes. Geef ons 'n nuwe vars prentjie van 'n verhoogde Jesus. En lei ons om U meer lief te hê as enigiets op aarde. Dankie, Here. Amen.